Ja, kom eens staan op, kom eens staan op. En dan praat ons lekker hard saam, staan saam met my op. En hou jou Bijbel lekker hoog in die lig. En sê lekker hard saam met my. Dit is my Bijbel. Ek is wat het sê ek is. Ek het wat het sê ek het. Ek kan doen wat het sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan sit. Ons maak ons Bybels vir oggend oop by twee plekke. Romeine 12, maar ons hoofteks is in 1 Petrus 1 vers 13 en 16. So dis 1 Petrus 1 vers 13 en 16 en dan as jy nog 'n vinger oor het, kan jy gaan na Romeine 12 vers 1 en 2. Romeine 12 vers 1 en 2. Kom ons vra ook vir die Here om sy woord in ons harte te seën. Vader, vanoggend is ons weer bewus daarvan, Here, dat u woord gee lewe. Here, u woord is die waarheid en dis die waarheid wat ons vry maak. Here, dis u woord wat ons oë rig op Christus Jesus ons verlosser. Here, en ook op 'n dag soos hierdie wat ons die mamas ook vereer vir hulle liefde en hulle goedheid. Weet ek, elkeen van ons het hier kontak met 'n moeder in die een of ander aard en ons wil vra dat u vanoggend vir hulle ook sal seën dat hulle u persoonlik sal belewe. Ons dankie en ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê Amen. Amen. Nou ons is besig met ons reeks wat gaan oor waardes. En die reeks het daarmee te doen dat in ons lewe moet ons sekere bakens in die pad sit wat vir ons help om op die pad van die Here te bly en ons het elke week so ver vir mekaar gesê as jy dit nie gaan doen saam met die Here en saam met ander gelowiges vooraf nie, gaan jy dit waarskynlik doen op die oomblik saam met die wêreld. Op 'n Vrydag aand saam met twee glase te veel ouras. Julle onthou dit, nê? OK. So ons wil dit nie so doen nie. Ons wil dit saam met die Here doen sodat wanneer ons besluitneming moet doen, dat ons dit vooraf kan doen en dit reg kan doen en die Here kan eer. Maar nie net die Here eer nie, ook ons eie lewe beskerm in die Here, want sien, die oomblik wanneer jy en ek val, dan bring ons getuienis in diskrediet. Ons bring die woord in diskrediet en daarom is dit belangrik dat ek en jy moet let op ons lewe en hierdie waardes help vir ons. Dis soos daai, ek weet nie wat sê, hulle noem dit 'n padversperring in Afrikaans, maar dit sê nie heeltemal wat dit is nie. So hierdie die Tooiskloof pasry, dan oral langs die pad kry hierdie barriers. En dit is bedoel om jou sou jou karretjie 'n bietjie van die pad af gaan, dan stamp jy daarom die barrier en jy gaan nie daar af nie. En net so wil die woord van die Here wil vir ons help om waardes in ons lewe te sit wat vir ons help om nie ons lewenskarretjie te rol nie. En Salomo sê dit ook vir sy seun in Spreuke 4 vers 26 en 27. Hy sê vir sy seun: "Baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree, moenie links of regs wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers." Nou, ons is besig om te kyk na 8 waardes, ons het nou na die eerste 4 al gekyk, 'n ware verhouding met die Here, waar daaroor gaan dat ons 'n liefde vir die Here sal kweek en daarop sal bou, 'n goeie verhouding met mense het ons toe in die tweede week na gekyk, toe het ons gekyk na woordvastheid en laas week het ons gekyk na liefde vir verlore siele. Nou, ons kom vanoggend by waarde nommer 5, En voordat ek daar gaan praat, wil ek dalk net vir jou vra om vanoggend terwyl ek oor hierdie waarde praat, nie in die versoeking kom om in jou kop dit los te maak van die ander 4 waardes nie. Vanoggend praat ons oor 'n heilige lewe. Maar ek wil jou mooi vra, wanneer ons praat oor 'n heilige lewe, hou die ander 4 waardes in gedagte, want eintlik, as ek en jy sê 'n verhouding met die Here is vir ons belangrik, ek sal nie iets doen om my verhouding met die Here te laat skade lei nie. As ons vir mekaar sê dat ons verhouding met mense is vir ons belangrik, ek gaan nie goed aspris doen om hierdie verhouding te laat skade lei nie. As ek vir my sê, as ons sê dis vir ons belangrik om woordvas te lewe, ek gaan nie iets doen wat my wegvat van die woord af nie. En as ons vir mekaar sê 'n liefde vir verlore siele is vir ons belangrik, dan op 'n manier gaan ons reeds heilig lewe. Op 'n manier gaan dit nie nodig wees om hierdie boodskap te bring nie, maar ek moet dit bring, want dit is, kom ons sê, dit is, as jy nou
dis deur week. Die ander vier waardes is deur week. En onderliggend is heiligheid die hele tyd daar. So vanoggend praat ons oor heilige lewe. En op 'n manier kan dit voel maar dit voel 'n bietjie hoog, maar ek wil jou mooi vra, gaan my bes doen vanoggend om dit af te breek op grondvlak dat elkeen van ons dit kan verstaan. Wat beteken dit om heilig te lewe? Ek dink persoonlik dink ek die kerk vandag sê te min oor heilige lewe. Daar's sekere woorde wat die kerk nie vandag wil gebruik nie. Hulle wil nie die woord sonde gebruik nie, want sonde, weet, kan ene op iemand se tone trap. So ons gebruik nie die woord sonde nie. Ons wil nie graag die woord hel gebruik nie, want dit is ook daarom nou nie 'n mooi woord nie. Jy weet, so ons probeer tippie-tou rondom sonde en hel en wanneer jy preke luister vandag, dan is dit woorde wat jy min hoor en tog is dit belangrike definisies wat ons moet verstaan om ons lewe te reg. Nou laasweek het ons 'n bietjie gepraat oor hel. Vanoggend gaan ek 'n bietjie praat oor die teenoorgestelde en sonde daarvan saam. Nou okay. Kom ons lees saam in 1 Petrus 1 vers 13 tot vers 16. Wees daarom verstandelik wakker en nugter en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes van julle wat julle vroeër gehad het toe julle God nie geken het nie. Nee, soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig want ek is heilig. Kyk, nou wil ek jou nooi om te blaai na Romeine. Romeine 12. En ons gaan net die eerste twee verse lees. Hierdie is een van my versies wat ek gereeld toe terugkom na. En Romeine 12 vers 1 en 2 sê, en nou doen ek 'n beroep op julle broers, en nou susters, op grond van die groot ontferming van God, gee julle self aan God as 'n lewende en heilige offers, wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdiens wat julle moet beoefen. Julle moenie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God julle verander deur julle denke te vernuwe, dan sal julle ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik is. Net daardie paar verse. Nee, daar die paar verse, ons gaan nou nog 'n paar verse kyk. So vanoggend wil ek met julle praat oor wat dit beteken om heilig te lewe. Wat beteken 'n heilige lewe? Wat is die implikasie daarvan op my lewe? Hoe lyk dit as ek dit beoefen? En ek gaan vir jou vier verduidelikings gee. En saam met elke verduideliking gaan ek ook die impak van daardie verduideliking vir jou gee. En ek wil jou vra om asseblief jou raamwerkie oop te maak en notas te maak daarso en dalk goed neer te skryf wat jy dalk by moet werk in jou lewe of wat jy dalk nie geweet het nie. En ek hoop vanoggend se boodskap kan vir jou tot groot seën wees. So, hoe lyk 'n heilige lewe? Ek gaan dit vir julle gee. Nommer 1. Hoe lyk 'n heilige lewe? Dis 'n lewe van afsondering. Dis 'n lewe van afsondering. 1 Korintiërs 6 vers 11 sê, julle is geheilig. Julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus Christus. En die hele voorafgaande gedeelte praat Paulus met die Korinte en hy sê, vroeër was julle die ene sonde, vroeër was julle verlore, vroeër het julle gedoen wat ook al julle vlees, hierdie liggaam, jou lei om te doen, en jy het net gedoen net wat ook al jy wil. Wie van julle was daar gewees? Ek wil net kyk, wie van julle was daar? Onthou jy daai tyd, wat jy net gedoen het, wat ook al jou gedagtes opkom, en party van ons het lewenservaring opgebou, wat ons seer gemaak het, skandes en skaamtes, en Paulus skryf vir die gemeente in Korinthe en hy sê, daai dae is oor, want wat die Here gedoen het, die dag toe jy en ek my geloof in die Here Jesus gesit het, het hy ons kom wederbaar, het hy 'n wonderwerk in ons lewe kom doen en hy het ons binnekant nuut gemaak. Wedergeboorte is 'n geestelike ervaring wat die Here doen, hy gee vir ons 'n nuwe hart, 'n nuwe begeerte. En dit is wat dit beteken om geheilig te wees. God het ons kom heilig in Christus. So op 'n manier is dit nie iets wat ek en jy doen nie. Die eerste ding wat met heiligheid gebeur is, dis iets wat God aan my en aan jou kom doen. Hy kom heilig jou. Nou ek en jy gaan met die vierde punt meer praat oor hierdie punt, maar ek wil net hê jy moet dit so lank snap dat heiligheid is wat God aan ons kom doen. Hy kom haal ons uit die wêreld en hy sit ons eenkant. Hy sonder ons af. Dis hoekom ons sê, dis 'n lewe van afsondering. Dis 'n lewe wat nou gewy word aan die Here. Hy kom vat my. Daarom kan ek nie teruggaan na hierdie wêreld nie. Nou die van julle wat 201 gedoen het, weet al 201 gedoen. Weet al 201 gedoen. Maar weet nog nie 201 gedoen. Ek wil net kyk. Okay, so julle inskrywing sal volg, nee. Ek wil net kyk. Okay. Okay, 201, onthou julle die varkhart, die kat, julle onthou die storie, operasie op die kat, die operasie, haal die
kat hart uitsit om in die vark. Die vark wil nie teruggaan na die modder toe nie. En net so wil ek en jy, wanneer ons eers ons geloof in die Here Jesus gesit het, en hy het ons kom red, hy ruk ons uit die ou dinge uit, hy haal ons uit die wêreld uit, dan is daar 'n nuwe begeerte in my. Daar hierdie begeerte in my lewe begin nou groei. Ek is nou apart, ek is nou weggevat uit die wêreld uit. So ek is nog steeds in die wêreld, maar ek is nie meer van die wêreld nie. Ek wil nie meer leef soos wat ek vroeër geleef het nie. Dis wat 1 Korintiërs 6 vers 11 sê, julle is geheilig, julle is vrygespreek in die naam van die Here Jesus. Ons het nou iets aan ons toegeken, die Here het ons weggevat. Nou, in die week het Domie Chris vir my mooi 'n illustrasie gegee, wat ek dink almal van julle mee sal identifiseer. So, wie van julle borsel gereeld julle tanden? Ek wil net sien, asseblief, ek hoop almal steek hulle hande op, oké. Okay. So baie keer, oké. Okay. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek deel nie graag my tandenborsel nie. En op 'n baie keer het ek het eendag het ek 'n morele dilemma gehad. Ek was op 'n plek en ek het my tandeborsel vergeet en net my vrou het haar tandeborsel saamgevat en sy is so 'n beter mens as ek. Ek sal liever iemand anders se tandeborsel gebruik as om met vuil tande rond te loop. Nou ek weet nie of jy soos ek is nie, maar dit maak nog steeds nie dat ek my tandeborsel sal deel met enigiemand anders nie. So ek sal baie dinge met jou deel, maar nie my tandeborsel nie. Ok, hoekom? Want hy tandeborsel is my tandeborsel en hy is een kan gehou vir my spesifieke doeleindes. Ok, nou my tandeborsel is op 'n manier Cambridge University Press. Ek het nie gedink dit sal ooit gebeur nie. Begin Google nou saam praat hierso. Bly jy een man? Waar was ek? Ok, tandeborsel. Ek hoop nie, dit gaan nou weer gebeur nie. Oké, okay, kom ons kom terug met die tandeborsel. So wat gebeur met die tandeborsel? Ek gaan nie my tandeborsel gebruik om, kom ons sê, my tekkie skoon mee te maak wanneer, weet ek nou iewers in modder geloop het of wat ook al nie. Ek gebruik daai tandeborsel vir een uitsluitlike doel en dis om my tande te borsel. Stem julle saam? Wie van julle voel min of meer soos wat ek voel? Jy's erg sentimenteel oor jou tandeborsel. Oké, okay, is julle op daai hoofstuk saam met my? Oké, okay, nou net so. Julle, die Here deel my en jou met niemand nie. Die Here wil jou nie deel met enige iemand nie. Die Here wil jou nie deel met sonde nie. En daarom moet jy weet, die prys wat die Here Jesus betaal het aan die kruis, die manier hoe God na jou kyk en hy sê, jy's myne, ek het jou by die naam geroep, ek weet elke haar op jou kop is getel, jou naam is in my handpalm gegraveer, jy is myne, ek deel jou nie. Moet ons verstaan dat heiligheid beteken, God het my afgesonder, hy het my uit hierdie wêreld uitgehaal, bedoelende hy het my 'n nuwe begeerte gegee, en ek mag nie myself mee deel met sonde nie. Ok, so dis nommer 1, dis 'n lewe van afsondering. Dis 'n lewe van afsondering. Nommer 2, dit is ook 'n lewe van weerhouding. Dis 'n lewe van weerhouding. Nou ok, dis 'n baie belangrike volgende stap wat ons moet verduidelik. In 1 Tessalonisense 4 vers 3 staan daar, dit is die wil van God dat julle heilig moet lewe. En dan sê hy die volgende woorde, sê Paulus, weerhou julle van onsedelikheid. Spreuke 4 vers 27 sê dieselfde ding, weerhou jou van die verkeerde koers. Sien, 'n heilige lewe is ook 'n lewe van weerhouding. Daar's baie dinge wat ek kan doen, maar ek doen dit nie meer nie. Ek weerhou myself van die verkeerde pad. Ek weerhou myself van 'n klomp dinge. Nou moet ek jou waarsku, hierdie vlees het nie verander nie. Hierdie vlees hou nog steeds van sonde. Wie kan amen sê daar? Bedoel nie van my vlees, nie van jou vlees. Ok, hierdie vlees wil nog steeds sonde doen. En dit het ons al baie keer vir mekaar gesê. Hoekom doen ek sonde, want dit is so lekker. Vir wie is dit lekker? Vir my vlees. Dis hoekom Paulus sê, ons kan nie meer doen wat ons wil nie. Hierdie gees van ons, wat die Here van ons nuut gemaak het, hy stry met ons vlees. En hierdie twee is die hele tyd in konflik. En in jou lewe moet jy weet, jou vlees gaan jou keer op keer op keer lei terug na sonde toe. Want jy is nog in hierdie wêreld, jy is nog in hierdie dop wat jou lei na sonde toe. En dit is hoekom jy nog baie keer 'n vleeslike begeerte het na die sonde. En ek en jy moet wegdwaal daarvan. Ek en jy moet wegbreek daarvan. Ons moet vernuwe word. Ons moet ons en dit is 'n lewe van weerhouding. Nou, julle almal ken die vers in Galasiërs 5 wat sê die vrug van die gees. Julle onthou dit, nê? Julle geweet Paulus gee 2 verse voor dit of 3 verse voor dit gee die vrug van die vlees. Het julle dit geweet? Nou ek gaan vir die lys gee om te sê hier is die dinge waarvan ons onsself moet weerhou. En ek hoop jy kan dit dalk neerskryf of dit net gaan lees, dis in Galasiërs 5 vers 19, ek gee dit vir jou en dan kyk jy en gee vir jouself 'n telling, hoe is ek betrokke by die goed? Hy sê, onder is 'n lewe van weerhouding, ek moet my weerhou, hier is die lys waarvan ek my moet weerhou, ek moet my weerhou van onsedelikheid.
Ek moet my, nou jy kan dit self, ek kan ongelukkig nie elkeen ingaan nie, ons kan 'n boekie daar skryf oor wat is al hierdie sondes. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid. Nou al drie van daai het op 'n manier te doen met morele kode wat ek lewe. Ek weerhou my van om op onbehoorlike maniere met mense onbehoorlik op te tree. OK. Ek ons het sensitiewe luisteraars ook hierso. So OK, dan sê afgodediens. Ons moet wegbly van afgodediens en towery. Nou en ek dink regtig 'n kind van die Here behoort nie Boeddha beeldjies by sy huis te hê nie. Ek dink regtig so. Dis my sterk gevoel dat kinders van die Here behoort nie goed soos dreamcatchers en goeders te hê wat eintlik uit die ooste en uit ander plekke kom wat eintlik te doen het met hulle spiritualiteit nie. Ek dink nie dit is reg vir 'n kind van die Here. Ek dink nie is behoorlik vir 'n kind van die Here om sulke goed te hê nie. Dan gee hy 'n nuwe lys. So dink julle daai is groot sonde. Wie van julle sou saam met my sê dit klink soos die groot sonde? Vergeet nou wat jy geleer het, daar's nie groot en klein sonde nie. Wie van julle sou sê dis die groot sonde? O, julle is bang. Julle dink ek lei julle in 'n ding in hier, nê. Okay, hou vas. Nou kom die kleiner sonde. So hy sê verder, hier's nog 'n lys van waarvan ons moet weerhou. Vyandskap. Dit's mense wat loop en hulle bly vyandig. En dis nie net teen mense daar buite nie. Partykeer vyandig teenoor jou maat, teenoor jou man, teenoor jou vrou, teenoor iemand by die werk. Vyandigheid is iets wat 'n kind van die Here nie moet hê nie. Haat, naaiwer, woede, iemand wat homself oorgee aan woede die hele tyd. Risie, 'n risiemaker. 'N Kind van die Here moenie daarbey betrokke wees nie. Verdeeldheid, skeuring en dan afguns, dronkenskap en uitspattigheid. Hier is die lys waarvan ek en jy onsself moet weerhou om te sê nee. As ek heilig lewe beteken dit ek weerhou my van hierdie dinge. En dis wat Galasiërs 5 vers 17 tot 19 vir ons sê. Ek wil net weer daai vers 13 lees. Ek het hom al gelees met 'n geleentheid en jy kan dalk in jou gedagtes dink ons is vrygemaak in Christus. En Paulus sê dit ook, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie. So ouens, heiligheid is 'n lewe van weerhouding. Ek kyk nie hoe ver ek kan gaan met iets voor dit verkeerd is nie. Ek weerhou my daarvan. Ek weerhou my daarvan. OK, so, nommer 1 was 'n lewe van afsondering. Nommer 2 is 'n lewe van weerhouding. Nommer 3, heiligheid is 'n lewe van toewyding. Is 'n lewe van toewyding. Weerhouding is 'n passiewe ding. Ek doen net iets nie. Maar toewyding is 'n aktiewe ding. Ek gaan doen iets wel. So, nou het ons gepraat oor die dinge wat ek nie moet doen nie. Ek bly weg van die goeters af, maar hier is die goed waarna ek moet streef, waarna ek moet uitreik. So ons lees in Efesiërs 4 vers 24 sê, lewe as nuwe mense, as wat as die beeld van God geskep is, lewe volkome volgens die wil van God en wees heilig. Ek wy my lewe toe. Ek streef daarna om heilig te lewe. Ek streef nie net daarvan om weg te bly van die sonde nie, maar ek streef daarna om in 'n dieper verhouding met die Vader te staan. Ek streef daarna om 'n beter verhouding met mense te hê sodat ek 'n invloed op hulle lewens kan hê, dat ek hulle kan beïnvloed met die evangelie. Ek bly nie net weg van die verkeerde nie, maar ek streef daarna om die Here se wil in my lewe uit te voer, wat heiligheid is. Nou oké, okay, dis Moedersdag vandag, né? Wie van julle het nou eers uitgevind? Wil net kyk. Ongelukkig is daar nie genoeg bosse blomme daarvoor nie. OK, so wat doen ons? Ons bederf ons geliefdes, nee, ons bederf ons maas en ons bederf ons vrouens. Alhoewel, weet as jy nou moeilikheid soek, dan moet jy nou vir jou vrou sê, maar jy is nie my ma nie. Dan soek jy moeilikheid. Weet jy wat, mans, luister, die beste manier om dit nooit weer te doen nie, is deur om dit een keer te doen. OK, dan kry jy dit. Nou, ek is baie lief vir my vrou. Ek is regtig lief vir haar en ek sê vir die Here so dankie dat ek 'n vrou het wat my met al my nikke kan absorbeer. En jy hoor my dit gereeld sê en jy begin dalk 'n vermoede kry dat ek nikke het, nê. Nou weet, dit is ook so. Nou so ek is baie lief vir my vrou en ek probeer goed doen om haar gelukkig te hou. Ek doen goed en weet julle, dis nie vir my 'n las om vir my vrou liefde te wys nie. Is nie vir my 'n las om vir haar op 'n manier te wys ek's lief vir haar nie. Ek wil dit doen. En partykeer is ek maar 'n moaner. So sy sal vir my sê sy wil iets doen en dan moan ek daaroor en dan dink ek, "Ag, jy's so stupid." En dan gaan doen ek dit vir haar want ek is lief vir haar. Verstaan julle wat ek probeer sê? En weet julle, net so is dit met my verhouding met die Here. Hoe liewer ek word vir die Here, baie keer laat Christene dit klink asof heiligheid 'n las is. Heiligheid is nie 'n las nie. Dis 'n strewe.
Weet iemand wat, as iemand by my kom sit en ek kry die heiligheid is vir daai persoon 'n las, dan is die vraag, maar wat hoor ek by jou? Wil jy dan aangaan met die ou lewe? Wil jy dan teruggaan na die modder toe? Wil jy dan skade doen in jou verhouding met die Here en skade doen in jou verhouding met mense? Sien, hoe liewer ek word vir die Here, word heiligheid vir my iets wat goed is. Dit word vir my iets wat aanneemlik is. En dan nou, die eerste heiligheid is die heiligheid wat God in ons doen. Hy heilig ons, hy vat ons weg. Maar dan die tweede heiligheid wat daarna volg is om te weerhou. Nee, maar ek wil doen wat die Here wil ek moet doen. En dan die derde een is dan toewyding om te sê, maar ek wil meer hê van die Here. Dis vir my nie genoeg om net een kant te lewe en 'n paar liedjies uit 'n boekie uit te sing nie. Ek wil voluit lewe vir die Here. Ek wil my hele lewe gee vir die Here. Wie van julle is vanoggend daar om te sê, Here, vat dit alles. Ek wil niks terughou nie. Ek wil 'n lewe leef. Julle Ons het altyd gesê, want partykeer, wie van julle maak nog foute? Dan sê hulle, ja, maar jy skyn heilig, want jy probeer nou hard. En weet julle, partykeer moet ons net oor onsself kom en sê, Moses was skyn heilig, hy het geskyn van die heiligheid. Dis wat ons altyd op skool gesê, hy het geskyn van die heiligheid. En, nou mag die Here vir jou seën, dat jy sal skyn van sy heiligheid. Dat jy regtig sal skyn. Okay, dit bring ons by die laaste ene. In Romeine 8 vers 15 lees ons, dis die Heilige Gees wat ons laat roep, Abba Vader. Hoe lyk 'n heilige lewe? Dis 'n lewe van aanbidding. Dis 'n lewe van aanbidding. Psalm 99 vers 5. Skryf die psalmis, prys die Here ons God, kom buig in aanbidding voor hom, hy is heilig. Julle God se hele karakter, is heiligheid. Wanneer ons vir mekaar sê, God is alomteenwoordig, dan sê in sy heiligheid alomteenwoordig. Nêrens kan jy die Here raakloop en deel wees van hom, en hy is minder heilig as op 'n ander plek nie, in sy hele alomteenwoordigheid. As ons sê die Here is alwetend, dan bedoel ons in sy alwetendheid is hy heilig. Wanneer ons sê God is heilig, dan bedoel ons daarmee, dat daar's nie 'n kraak in sy karakter nie, daar's nie fout met hom nie, God maak nie foute nie. Ek en jy maak foute, ek en jy sukkel met dinge, ek en jy kan partykeer stry, en val, wie van julle het al iets gesê en jy wil jou tong afbyt, nee, jy baie keer gebeur het en jy bedoel het nie eers nie, maar het kom, maar die Here is nie so nie, die Here maak nie foute nie, en daarom kan ons in sy heiligheid kan ons rus, as ons sê die Here is liefde, dan bedoel ons daarby, in die Here se liefde is hy heilig, as ons sê die Here is soewerein, dan beteken ons, hy kan doen wat hy wil doen, en hy sal dit doen, maar dis binne sy heiligheid, is sy liefde daarin om ons uitgespoel, om die beste te hê vir ons, om ons nader te trek aan hom. Ek wil vir julle ietsie vertel van aanbidding. Okay, so, hier is die wonderlikheid van die Here. Die Bybel leer ons, dat almal van ons wat hier sit, het sonde gedoen. Okay? Is daar enige iemand wat verskil? Julle, die grootste treat is, wanneer jy met voorskoolse kinders die evangelie deel, en jy vraag vir hulle, wie van julle het nog nooit sonde gedoen nie? Dan steek almal hulle hande op. Dan moet jy eers vir hulle verduidelik dat hulle almal het sonde gedoen. Maar julle is volwasse. Almal van ons weet ons het sonde gedoen. Nou, hier's 'n probleem, want ek en jy kan nie opgaan na die Here nie. Ek en jy kan nie by die Here uitkom nie. Ons kan nie by sy vlak uitkom nie, want hy's heilig. Ek en jy is nie. Ons is verlore. En dan wat gebeur is, op 'n dag reik die Here uit na my en jou. En daai genade kan ek en jy nie weerstaan nie. Ons kyk na die Here en ons sê, Here, ek wil so deel wees van dit. Ek besef van my verlore en ek besef van hierdie gaga plek waar ek is. En ek roep die Here aan in geloof en die Here Jesus Christus red my, verlos my, en God heilig my. Sien wat God doen is, ek en jy is een kant, ons is vuil, ons is vol sonde, hy kom haal ons uit, hy nooi ons na sy tafel toe, maar hy maak ons hier skoon, hy bring ons die vuil na die tafel toe nie, hy maak ons skoon en hy kom sit ons by hom in die tafel. Ek weet nie wie van julle het al saam met belangrike gaste geëet nie, en partykeer voel jy so uit jou water uit, al ooit so gevoel? Dan sit jy daar so, weet julle, ek en jy het nie idee van hom saam met 'n belangrike gas. Dawid sê, Here, U laat my beker oorloop. God bedien vir my en jou. Is dit nie wonderlik nie? Hoe die Here my uit my moeilikheid uithaal, hy maak my skoon, hy sit my saam aan tafel, en hy sê, jy's myne. Jy's myne. Hoe kan ek anders, as om hom te aanbid? Hoe kan ek anders, as om die Here groot te maak? Hoe kan ek anders as om te sê, Here, ek weet, en weet julle, vanoggend praat ek met iemand wat sê, as jy baie sonde gehad het, is baie jou vergewe. En ek weet nie wie van julle is daar nie. Misschien as jy weet waar jy was voor die Here jou gered het, en jy het 'n diepe, diepe bewustheid, dan groei die afhanklikheid net soveel groter om te sê, Here, nie net kan ek nie hierdie lewe sonder U doen nie, ek wil nie.
Vrienden, vanoggend wil ik elkeen van ons wat hier is uitdaag tot heilige leven. Ek wil jou vanoggend kom uitdaag tot heilige leven om te sê, luister, die prijs wat die Here Jesus aan die kruis betaal het, is te veel vir my om dit lichtelijk op te nemen en om terug te gaan naar die wereld. Ek wil jou vanoggend kom uitdaag, ja, die Here het jou afgesonder. As jy hier is en jy het om aangegryp in geloof, het hy jou klaar afgesonder. Maar nou moet ek en jy een pad van weerhouding leef. Te veel Christene leef in hierdie wereld en lyk precies soos hierdie wereld. En vriende, ek is nie hier om enige iemand te veroordeel nie, en ek hoop nie dis wat jy beleef nie. Ek hoop jy beleef een uitdaging om te sê, ek kan nie so maak nie. Ek kan nie so maak nie. Ek kan nie lewe soos my ou lewe nie. Dit is een lewe van weerhouding, maar dit is ook een lewe van toewyding. Dit is nie net een passieve ding nie. Dit is een aktieve ding. Here, ek soek meer van u. Ek wil vir jou bid. Maar in die gebed hoop ek ook dat die Here in jou lewe werk. Dat ons gemeente sal wees wat bekend staan as 'n gemeente wat afgesonder lewe vir die Here. En dat mense na ons lewens kyk en sal sê, maar ek kan sien die Here is in jou, ek kan sien iets het verander. Kom ons sê jou oor en bid ons saam. Vader, in hierdie oggend kom dank ons die Here, dat u het afgekom na ons vlak toe, en het ons kom aanraak, en het my lewe kom verander, en het my skoon kom was, en Here saam met u aan tafel laat sit. En vir my gesê, maar jy is myne. Here, kom leer vir ons wat het beteken om hierdie heiligheid wat u vir ons kom toeken het, dat ons nou afgesonder is van die wereld. Here, maar ons weet, ons is nog in hierdie wereld, en dis die manier hoe ons lig laat skyn, dis die manier hoe ons die sout is. En Here, as ons lyk soos hierdie wereld, en ons gaan aan soos wat ons in ons ou lewe aangegaan het, en ons geen getuienis dat dit wat die Here Jesus gedoen het, werklik uitgekristalliseer het in my lewe nie, dan hoe kan ek sê, ek het regtig een verhouding met u? Ag Here, kom daag ons uit hierdie Heilige Gees, en kom trek ons nader in u, dat ons saam met Petrus sal sê, maar ek wil heilig lewe, want die een wat my geroep het, Here, u is heilig, daarom wil ons heilig lewe. Ons bid dit in Jesus naam. En kinders van die Here sê, Amen.